Amen. Amen. Prys die Here. Ons kyk wat hy wil doen vandag. Ek wil uitelik nie ek is terwyl ons sing ervaar ek het regtig in my gees van ek wil nie in sy pad staan vanoggend nie. Soos Here, ek weet ek moet 'n boodskap bring en alles, maar ek wil nie in jou pad staan nie. Ek wil nie in die pad staan van die Heilige Gees wat hy wil doen nie en gaan doen nie. Hy sê so seker soos wat ek leef, sê God vir Moses, sal my heerlikheid die aarde vul. Verstaan? So ek kan nie in die pad staan nie, maar ek wil ook nie iets stadiger maak nie. Dit wat die Here wil doen in die aarde, wil ek hê moet gebeur. En hy gaan iets doen. En ek wil deel wees daarvan. Wil julle nog deel wees daarvan? Amen. Maar dan moet jy regtig wil deel wees daarvan. Jy moet regtig 'n begeerte hê vir die Heilige Gees, vir hierdie invloed in jou lewe. As jy hierdie groter dinge van die Here wil hê, dit kom net deur sy Gees wat hy in jou geplaas het. Daar is nie 'n ander way nie, daar is nie 'n ander manier nie, daar is nie 'n godsdiens nie, daar is nie 'n werke, iets wat ek nog meer kan doen nie. Dit kom net deur dit wat hy klaar gedoen het en sy Gees in ons uitgestort het. Maar wil ons meer hê van die Gees? Is die vraag. En ek weet almal, baie mense sê altyd, ja, ek wil. En dan praat hulle saam en hulle is in hierdie ding, maar in die geheim, weet hulle, as hierdie gees regtig gaan manifesteer in my, dan gaan het actually al my probleme oplos. En wil ek dit regtig hê? Want sekere van mense het al so geleer hoe om te operate met hierdie issues, dat hulle kan nie meer op 'n ander manier operate nie. Dat hulle weet nie hoe hulle gaan goed regkry nou op 'n ander manier nie, want hulle is so gewoond geraak van ontvang deur hierdie issue. En as ons praat oor die Here, dan praat ons so sterk saam, maar tog wil ek nie eintlik ontslaa raak van hierdie issuekie in my lewe nie. En kan daar nie hierdie regte vuur van die Here brand in jou lewe nie, want hy sê in Romeine 14 vers 17, die koninkryk van God is peace, joy, righteousness through the Holy Spirit. Nou waar daai peace en waar daai joy en waar daai righteousness manifesteer in die kinders van God, kan daar nie 'n tekort wees nie. Maar net deur die Heilige Gees. Dit kom nie op 'n ander werke nie. Dit kom nie uit my emosies uit nie. My emosies gaan my drop. Hy gaan nooit maak dat ek voel ek kan op 'n Sondag preekie. Hy gaan my altyd unworthy laat voel. Hy gaan my altyd sê, maar jy kan nie. Jy het nie genoeg kennis, jy het nie genoeg inligting nie. Jy het nie geswat nie. Al daai goed kom uit my vlees uit en hy sê, maar in die gees gaan jy righteousness ervaar. In die gees gaan daai oortuiging wees van jy is die geregtigheid van God in Christus Jesus. In die gees gaan daai vreugde en joy, 'n happiness wees. En as ek gesels met mense in vandag se lewe, dan is daai joy nie daar nie. Die happiness, die peace is nie daar nie. En dan vra ek myself die vraag, Here, is ons nog honger vir die werking van die Heilige Gees? Is ons honger vir die real fire of God to fall upon his church? Nie 'n counterfeit vuur nie. Nie sodat ek net kan slaap in die aand nie, maar die regte vuur, die regte beweging van die Heilige Gees. Dis is ons het laaste Sondag gepreek, toe preek ons if nothing changes, nothing changes. Dis nie om 'n werk te doen nie. Maar soos ek en pastoor Jethro, ons gesels hierdie week en hy sê sekere goed moet verander, nie sodat ek kan righteousness voel nie, maar die Here het my al lank terug gesê, Tron, sekere goed gaan jy moet stop. Ek gaan nie my gawe van jou af afhaal nie, sê hy vir my. Ek dink is in Romeine 8 ook, sê as God een keer 'n genadegawe aan sy kinders gegee het, trek hy dit nooit weer terug nie. Maar wat hy vir my sê is, jy gaan dit vir jouself stop. As niks verander in jou lewe, gaan niks verander in jou lewe nie. So sekere goed moet ek ophou. En ek het baie keer, dan val ek onder sekere goed, dan wil ek nog in 'n kroeg gaan uithang, want ek voel ek wil die werk van die Here daarin invat. En dan val ek onder dit. En dan as ek weer sien, dan het ek weer in 'n ou gewoonte ingegaan. Hy sê, vermy dit. Moenie gaan soek daarvoor nie.
As niks verander nie, gaan niks verander nie. My gawe bly nog steeds op jou, maar ek is bevrees dat jy gaan dit vir jouself stop, want jy gaan te gemaklik raak en sê, ag, dis nie vir my nie. Toch, as jy wedergebore is, is jy gevul met die Heilige Gees. Dit, so, dit is daar. Maar die werking van die Gees, die impak van die Gees in jou lewe is die manifestasie van God in jou lewe. Van die hemel op die aarde vir ons hierso. So dat mense kan sien, okay, hierdie koninkryk wat hulle preek, is nie net een mooi praatjie, maar dit is actually waar, want hier is een manifestatie van die Gees, hier is een bewys van Godse Gees, wat uitgestort is. So die woord van God moet waar wees. So ek wil meer hê. Jesus Christus, toe hy, nadat hy gedoop is, is hy gevul met die Heilige Gees, en hy het in die woestijn ingegaan, en versoeking ervaar, en toe hy uitkom, is hy gevul met die Heilige Gees, en belaai met kracht. So daar het iets anders te gebeur as net gevul word met die Heilige Gees. Daar het krag op hom gekom. En daar was een manifestatie toe hy begin operate het. En dis die selfde met die kinders van God ook. Ons word gevul met die Gees. Maar daar kom een area waar ons moet operate met die Gees. Waar daar power is. Waar die wereld kan sien. O, dit is die bewys van die legitheid van die kerk. Is die werking van die Gees. Dus kom Jesus sê in Handelinge 1 vers 8, hy sê, gaan Jerusalem toe, hy sê, maar jylle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor jylle kom, en jylle sal my getuies wees. Hy sê, jylle sal krag ontvang, wanneer die Gees oor jylle kom. Hulle was klaar gevul met die Gees, maar dan kom een ander gebeurtenis, dan kom een ander vuur oor hulle, wat hulle empower om getuie te wees. Om te kan praat namens God op hierdie aarde. Omdat dit wat al bo is, hier te laat manifesteer. Soos in die hemel, so op die aarde ook. Wil ons nog die Heilige Gees hê? Ek ervaar in my gees, is een swaarigheid. Hy sê vir my, Tron, as jy net vir my gaan praat as een topic, as jy my gaan gebruik as een topic vir een preek, as jy my gaan gebruik as een topic vir een praatjie of iets, dan gaan ek net een topic bly. Dan gaan ek net een topic bly in jou leven. Maar as jy vir my gaan praat as een persoon, as God, wat in ons leven, wat in ons uitgestoot is, dan gaan ek krachtig onder julle begin werk. Maar wil jy dit hee? Wil jy hee? Want dit onthou, nothing changes. En mense wil dit nie, hulle soek dit, maar hulle soek dit in die ou wijnsak. En sê, maar dit werk nie so nie, al moet een nieuwe wijnsak wees. Jy is wedergebore, die ouwe is dood. Jy kan nie een nieuwe stuk lap op een ou stuk sit. Dit werk nie so nie. Diezelfde principe met dit wat Jesus die prijses kon betaal. Hy sê, ek wil hierdie werking hê, maar dan moet change kom in my lewe. Die Here het vir my op 'n baie harde manier geleer al in my lewe, hoe ek het gefight het. En myself convince het, maar ek gaan dit op my manier doen. Hy sê, nee, jy gaan dit op jou manier doen nie. Want jou manier gaan nie altyd compromise. En ek soek nie 'n compromise nie. Ek soek nie 'n counterfeit nie, ek soek die real deal. Jy moet een bewys wees van een vorige lewe wat afgelees. Jy moet een bewys wees dat die wedergebore is regtig, het is real. Jy moet my getuie wees, maar dit is ok, moet nie worry oor die tyd en die omstandighede van hoe het gebeur nie, maar jy sal krag ontvang wanneer die Gees oor jou kom. En jy sal my getuie wees tot die uithoeke van die wereld. En ek sal saam met jou gaan, want die krag kom oor jou en wonders en tekens sal vloei saam met dit. Wil jy dit hee? Ek moet rechtig vir oogend sit en met die Here praat en sê, Here, wil ek dit rechtig hee? Het ek vir myself dan gejok en gesê, weet jy, dit klink goed, dit klink lekker, maar ek sal daarvan hou, as dit maar net kan gebeur in die kerk, so dat ek soontoe kan gaan en dit daar kan ervaar, maar vir myself wil ek dit rechtig hee? Of is dit maar net, laat die pastoor het maar vir my skilder op 'n sondagoggend. Maar wil ek dit hê? Wil ek daai vuur van die Heilige Gees in my lewe regtig hê? Want dit gaan beteken dat daar verandering gaan wees in jou lewe. Ou vriende, invloede in jou lewe. Gaan nie verstaan altyd nie. Dit gaan nie maklik wees nie.
Maar dan gaan krag oor jou kom. Dan gaan ability oor jou kom. Wanneer die Heilige Gees oor jou kom. Jy het sy Gees in jou. Maar daar's 'n manifestasie van die Heilige Gees wat moet gebeur. Toe Jesus uit die woestyn kom, toe die Gees oor hom gekom. En het uitgekom met krag. Hy het ingegaan met die Gees en uitgekom weer vol van die Gees, maar met krag. Dis wanneer die Gees, Jesus sê daar, maar die Gees sal oor julle kom. Vra vir Jesus altyd wat wil jy preek? Wat sal jy preek op 'n Sondagoggend? En ek het weer hierdie week vir hom gevra en hy gee vir my, hy sit vir my Johannes 20 vers 21 op. Hy sê, and Jesus said, peace be with you. As the Father has sent me, I am sending you. And with that, he breathed on them and said, receive the Holy Spirit. Gaan weer terug, vorige vers. Hy sê, I say, as the Father has sent me, I am sending you. Selfde opdrag weer, wat Jesus kom, en hy geef dit vir ons. En hy blaas, en hy sê, ontvang my Gees. En net voordat Jesus hemel toe gaan, preek hy, hy sê vir sy disippels, gaan Jerusalem toe, gaan wag vir die Gees. Hy sê, as hy oor julle kom, maar hierso het hulle klaar gevul met die Gees, maar daar's nog ene, wat as hy gaan oor jou kom, en dan gaan jy krag ontvang. Jy sien, om gevul te word met die Gees van die Here, maak jou 'n seun van God. Maar as die Gees oor jou kom, dan tree jy op soos 'n seun van God. Maar sekere mense van ons is ek wil maar net hoor ek is 'n seun van God, maar daar's meer as net hemel toe gaan. Dit was Jesus se hoof doel op hierdie aarde, net om vir jou in die hemel te kry nie. Wat nou van in between? Jy is 'n seun van God nou. Jy is die geregtigheid van God in Christus Jesus. Maar hy sê die Gees gaan oor jou kom en jy gaan krag ontvang en jy gaan optree as 'n seun van God. Jy gaan soos in ek dink is 2 Korinte 5 vers 20 op 21 sê ons tree op as gesande van God, asof God sy aanspraak maak namens ons. Daar kom ability in jou. Dit is wat genade is. Dit is nie wat ek kan doen nie, maar dit is wat God deur my kan doen. Dit is nie wat ek sê oor myself nie, maar dit is wat hy vir my sê. Dit is nie wat natuurlik na my toe kom nie, maar dit is wat hy, wat sy Gees deur my kan doen, wat nie natuurlik na my toe kom nie. Ons het laas van hom gepraat. Daarom verheug ek my oor swakheid. Want wanneer ek swak is, is ek sterk, want dit gaan nie my ability wees nie. Dit gaan syne wees. Sy Gees gaan oor my kom. Sy vuur gaan brand. Sy krag gaan manifesteer in my lewe. Wonders en tekens gaan volg oral waar ons gaan. Daar waar ons ingaan, gaan lig uitgaan. Dit is nie net 'n mooi praatjie of 'n topic vir 'n Sondag preek nie. Hierdie is die regte, egte gospel wat gepreek was oor die hele wêreld. Hierdie is wat die disippels beleef het elke dag. En moenie jouself diskwalifiseer en sê, maar hy kan nie vir my gebruik nie. Ek weet nie wat ek al gedoen het nie, of ek is hierdie persoon. Jy kan nie jou identiteit bepaal nie, want jou identiteit het verander. Jou identiteit is Christus Jesus. Jy word al hoe meer verander soos hy. So moenie eers waag daai goed oor jou lippe spreek en sê, maar ek gaan nie eintlik dit kan doen nie. Jou identiteit is Jesus Christus. Is enige iets onmoontlik vir jou? Wees stil en weet ek is God. Weet dit. Soos ek gelees het net in Romeine 14. Die koninkryk van God is nie 'n saak van eet of drink. Hy sê maar peace, joy and righteousness in the spirit. Dit is om dit te kan weet. Om dit te kan glo. Regtig glo. Wat maak dat ek verander? Wat maak dat ek hier staan vandag en preek? Op 'n punt gekom en sê, weet jy wat, my leens, my idee oor myself werk nie. Ek bly en bly en bly my kop teen 'n muur stamp.
Jy sal krag ontvang wanneer die Gees oor jou kom. Toe ek begin preek het, ek sal nooit vergeet die dit was in Februarie 2020. Ek is so mal, ek is mal oor die story eintlik, want ek het baie ander stories en bewyse van hoe die Heilige Gees al deur my gewerk het en hoe ek het al ervaar het, maar hierdie een top het vir my af, want ek het nie geleerdheid, ek is hier ou wat kan praat, ek het so baie gehakel op school, ek weet julle hoor het altyd, maar die goed kom nie natuurlik na my toe nie, het is nie wat ek wou gehad het, glad. Ek het 'n heeltemal 'n ander view gehad. Dis hoekom niemand kan ooit eendag vir my sê, ja Tom, jy preek vir die geld of vir die aansien of van die, sê ek, maar ek wil dit nie gehad het, maar ek is compelled deur Christus Jesus, deur sy Gees, ek kan nie iets anders doen nie, nou moet ek het doen. Ek kan nie, ek het nie ander lewe nie, ek weet nie hoe nie, want niks anders te werk nie. Of peace, of joy, of righteousness, kom nie tevoorskyn nie. En die oggend ek staan op en in my gees sê die Here vir my, pastoor, Jethro gaan jou bel. Dit gaan net so, jy weet mos, ons het altyd geleer, die stem van die Here is die stem van jou eie gedagtes. En as hy met jou pa, dan kom het saggies in en gaan het. Staan, so jy moet leer hoe om het te onderskep. En het kom het in my in, het kom saggies in, pastoor, Jethro gaan jou bel. En so, okay, en dan gaan ek aan my dag, al lank al hy idee is al weg. So 4 uur daai middag, lei my foon tussen die, toe sê ek, jy moet my asseblief kom haal, ek voel glad nie goed, toe sy hart besig om hy wire te gaan op en af, en ek ry, ek jaag op, na hom toe, ek was nog besig om vleis te braai, en raak met te kyk op die TV, ek het in die vleis net so neergesit in die braaibak, ek het dadelik in mekaar geklim en gery. Kom by hom aan, gaan af dokter toe, sit hom op die EKG machine, sien, oké, okay, die hartklop is gaat die goed, die volgende oomblik, ambulance, stop al. Ek sit ek nog een boodskap op die groep, hulle moet bid vir pastoor Jethro, hulle gaan hom nou vat, Hermanus ICU toe. En die goed gebeur toe net so, toe ek weer sien, toe is ek op pad om Tannie Rita te gaan haal by haar huis en ons is op pad deur Hermanus toe en kom daar aan, toe is het al amper 11 uur die aand, sê, kom daar, sê sy vir my Tron, jy sal morgenoggend moet preek en bedaar stop. Ja, Tannie, wat weet ek van preek af? Zoan, ek kan nie eens ordentlike Bybelstudie hou nie, wat nog om te sê van 'n hele kerkdienst hou, waar begin jy? Ek het nie groot geword in 'n kerklike opset nie. Ek was in die sonnaskool en alles, en ons het meer grappe gemaakt, en was babbelassie after van die tyd op daar gewees. So, ek het nie die lewe gehad nie. Maar ek sê ja, want hoe anders, ek kon toe nie meer nie. Ek kan nie meer nie sê vir alles in my lewe nie, en ek wil kamsdag hierdie groot goed van God hê. Maar ek het 'n manier hoe ek dink dat dit gaan gebeur. Hy gaan my hakkel wegvat, hy gaan my soos 'n goeie spreker maak, alles. Ek wil alles vooraf weet voor ek het gaan doen. En hy soos, dit gaan nie wees, waar is jou vertroue? Maar ek sê toe is reg, kom hy aand in my 12:30 by die huis, skep vir my bord kos en praat met Jessica toe, ons try nou uitfigure hoe ons die kerk ding gaan doen. Gaan lê en try slaap, weer 4:30, 5:00 staan ek op, blaai deur my Bybel, en hoe meer ek goed soek, hoe minder sien ek raak, en ek maak dit toe, ek sê, Heer, dit moet jy wees, dit kan nie, daar kan nie een ander way wees, want ek kan nie, ek weet nie hoe nie, ek weet nie, en ek gaan staan, trek aan, klim in die kar, ry bedaarstop toe, kom maar aan, begin die kerkdienst, alles, maar dit was vir my een blur, ek kan niks onthou nie, al wat ek weet is, ek het myself weer gekry, wat ek sit in die kar, en Jessica sit langs my, en ek sê vir, wat het nou net gebeur? Sy sê,
Sy weet nie, maar terwyl ek haar voor staan, het dit nie vir haar gevoel of geklink soos ek wat daar staan en praat nie, soos iets heeltemal anderste. En ek dink nou is in Handelinge 4 van Petrus wat toe voor die raad kom. Hy sê die Joodse raad was verbaas toe hulle Petrus en Johannes se vrymoedigheid sien, want die raad het geweet dit is maar ongeleerde en eenvoudige mense. Die raadslede het ook erken as volgelinge van Jesus. En toe nog bo op dit die gesonde man by die apostels sien staan, kon hulle niks teen hulle inbring nie. Die krag van die Here kom oor hom. En hy verander. Sy spraak verander. Want hulle weet, dis 'n ongeskoolde ou die. Ongeleerde visserman die. En die volgende oomblik, die gees van die Here kom boor hom en dit vul hom met krag, dat hulle hom amper eers kan herken nie, want sy hele spraak het verander. En toe nog as bewys van dit, die gesonde man wat verlam was, staan by hulle. En hulle sê, nou kan ons niks sê nie. Ons het nog 'n ding gehad teen hom. Ons sal nog verstaan dat sy spraak dalk verander het en dat hy nou hierdie nuwe identiteitsding deurgaan. Maar die bewys ook nou nog van iemand wat genees word. Die krag van die Heilige Gees, soos wat Jesus gesê het, sal oor julle kom en julle toerus met krag. En as jy in 'n hof kom of wat se omstandighede kom, dat hulle niks te jou gaan kan inbring nie. As jy omstandighede het van siekte of van finansiële omstandighede of whatever, dat daar niks te jou gaan ingebring word waar hy nie jou uitweg klaar gegee het nie. Krag gaan oor jou kom en die Heilige Gees oor jou kom en hy gaan jou abilities gee wat jy nie gaan hoop of dink of van gedroom het al nie. Moenie dit bevraagteken nie. Moenie sê ek is alright nie. Jy is nie alright nie, want die krag, die teken van die Heilige Gees, die vuur moet brand in die kerk van Jesus Christus. Ons moet dit kan sien en ons gaan dit sien, maar ons soek mense wat regtig bekeer, wat sê, Here, weet jy wat, hier is ek. Ek gaan nie meer vra nie, ek gaan nie meer sê, ek kan nie. Ek gaan nie meer op my ability gaan nie, maar ek gaan gaan op wat jy gedoen het aan die kruis. Die klaar werk, it is finish. You are worthy of it all. Nou kan ek alles ontvang. Dis sy gees wat dit doen. Dit is hy wat dit doen in ons. Come on, moenie dat dit nou net weer nog 'n boodskap wees die nie. Jy ervaar sy gees binne in jou. Glo my, as hy nie daar was nie, sou jy nie kon gelewe het. Jy sal dit nie gemaak het in die wêreld. Die feit dat jy hier kan sit en jy kan nog effens gelukkig wees, is die teken dat sy gees in jou is. Dit is daar. Dit gee vir jou lewe. Dit gee vir jou, dit hou jou aan die gang. Maar jy moet meer wil hê. Hy moet 'n desire, a burning desire, 'n soek om met my hele hart en my hele siel mentaliteit wees, dit is nie genoeg nie, Here. Ek soek die vuur van jou gees wat manifesteer in my lewe, wat brand, daai consuming fire, wat al hierdie goed waarvan ek nie van myself hou nie, consume en wegbrand. Ek is nie tevrede nie. Ek soek die vuur. Ek soek meer. Dit kan nie genoeg wees hierdie nie. Ek soek 'n 24/7. As ek slaap in die nag, as ek wakker word, soek ek dit om my te consume. Ek wil nie aan iets anders dink nie. As ek wakker word, leer jy my. Hoor ek jou stem? Een duivel of een demoon of een vloek kan nie naby so'n persoon uitkom nie. Dis onmoontlik. Hoekom dink jy sê hy in Romeine 8 meer as oorwinnaars? Ek is oortuig daarvan dat die lyding wat julle nou beleef nie kan opweeg met die heerlikheid wat op pad is nie. Wat sal ek sê van al die goed? As God vir ons is, wie kan dan teen ons wees? Wie kan teen ons wees? Daar is nie so skepsel nie. Daar is nie so ding nie.
Daarom is ons meer as oorwinnaars, want hy sien die potensiaal van sy gees in elke mens. En hy sien wat kan gebeur. Paulus het dit gesien. Hoekom dink jy het Paulus ja gesê nadat Jesus vir hom gewys het alles wat hy moet ly vir hom? Hy het die potensiaal gesien. Hy was oortuig gewees van die krag van God op die kinders van God. Meer as oorwinnaars, more than conquerors. Jy al dan gedink, dit wat in my is, ek is nog nie daar nie, maar die realiteit is dat dit wat ek is, is meer as 'n oorwinnaar. So hy het soveel goed binne in my ingedeporteer, ingesit, deur Christus Jesus, dit is hy self. Daarom skryf hy in sy woord, meer as oorwinnaars. Sal jy dit begryp, sal jy dit waag om daar te gaan, om uit jou comfort zone uit te kom, en gemakkelijk raak wat ongemakkelijk raak, so dat jy daar meer as oorwinnaar actually kan begin uitleef, en net kan ervaar die potentiaal, die goddelike potentiaal, die hemelse invloed wat in ons is, kan uitleef op aarde. As jy net vir 'n oomblik of 'n tydjie in die dag wil vat en daaraan dink, Here, hoe lyk jy meer as 'n oorwinnaar? Hoekom sê jy dit? Hoekom sê jy dit oor my? Ek het my gees in jou gesit. Jou storie is al klaar geskryf. Ek weet dit, maar weet jy dit? Ek sal nie sê jy is meer as 'n oorwinnaar as ek dit bedoel nie. Die Here is nie van daai aard dat hy kan nie jok nie en hy kan nie teruggaan op sy woord nie. Verstaan? So die feit dat jy is meer as 'n oorwinnaar is so vas. Dit kan nie. Dis klaar binne in ons. So wat hou die kerk terug? Hoekom hardloop ons nie sterker nie? Sê, Here, gee my daai vuur. Gee my daai, laat die gees oor my kom. Want dit is reëel. Ek het dit beleef. En die aand toe ons terugkom, toe moes ek die diens in Agala se rolbalsaal hou, toe was dit glad nie dieselfde as die oggend nie. Want in die oggend was ek nie betrokke nie. In die aand, toe wil ek betrokke raak. Dus ek so teleeggesteld om myself. Selfde woordkamstag, maar dit is heeltemal anders. Heeltemal gesukkel, gehakkel en gesweet. Maar die oggend was ek heeltemal uit die prentjie uit. En ek het die Here 110% vertrou. En hy het dit kom doen. Get out of the way. Ek sê weer, het maak nie saak wat se theologiese graad of wat ook al jy wil hê of het of dit wat in die gees aangaan, jou IK, jou menswees moet nog daarby uitkom. Sê ja. En nie net vir ja sê, omdat allemaal in die kerk altyd ja sê nie. Kyk nie jouself. Sê, weet jy wat, ek wil dit hê. Ek wil dit hê. Ek wil hierdie groter goed hê. As jy dit gaan wil hê, dan gaan dit anyway aansteek soos 'n veldbrand. Maar ek dink partykeer in die kerk sit en wag ons vir mekaar. Ek hoop die ou het gebid dat hy het regtig gevoel. As ek sien het gebeur met hom, dan sê ek aansteek by hom. Vandag moet jy vir die Here, sit jy by die Here, en jy sit by sy voete, en hy kyk in jou hart in, reg deur alles. En hy praat met jou, en sê, wat wil jy hê? Wil jy dit regtig hê? Ek wil dit hê.
daai Johannes 20 vers 21, dat hy sê, hy stuur hulle uit, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle. En hy blaas en die Gees kom oor hom. Hy sê, en dan kom jy in Efesiërs 1 vers 3, dan sê hy, alle eer en lof aan die Vader, wat ons geseën het, met al die geestelike seëninge van die hemel in Christus Jesus. Wanneer hy jou stuur en jy step out en jy aanvaard dit, het jy die backing van die hemel agter jou. Want jy is geseën met al die seëninge in die hemel deur die Gees wat in ons bly. Weer eens, dit is seker nou maar, ek weet nie, of dit nou, moet ek nou hierop ook een aparte preek uitwerk, of wat, maar, as jy geseën is met al die seëninge in die hemel, wat is dan fout? En jy is gestuur, Jesus Christus stuur jou, soos wat hy in die aarde ingestuur is. En hy sê, ek ken jou al nog voor jy in jou moeders skoot was. Moet jy weet, die rede hoekom jy hier sit vandag, is want jy is gestuur in een lichaam in. Jy was al lank al by God. Jou geestmens was al lank al by God. Jy is gemaakt in sy image om op te tree as 'n seun van God hierso. En hy het jou sy gees gegee om die image te vervul, om vir die wêreld te wys hoe lyk God. Come on, dit is hier, dit is belangriker as ek en jy die. Dit is belangriker as ons alledaagse werk en struggles. Hierdie is die real purpose, is om soos Jesus te word, is om sy beeld uit te dra, is dat hy het jou gestuur. Jesus sê, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle. Dieselfde effect. Ek is ook in 'n lichaam ingesit. Deur my moeder se skoot alles ervaar. Ek raak nou groter. Ek raak mature. In my gees ervaar ek, dit is nie eintlik wie ek is nie, ek is besig om iets te word wat ek eintlik is. Selfs soos Jesus, he grew in wisdom. Hy het geword dit wat hy is. Hy het daarin gegroei, hy het geleer wat gehoorsaamheid is. Hou op met hierdie, ek sit nou maar hier voor, nee, jy is gestuur, jy lewe nie maar net nie, dit is nie maar net, hier sit ek nou maar, ek het 'n one way ticket to heaven, ek gaan nou maar die lewe, ek moes maar net gewees het, maak dit vir jou sin, nee, jy is baie spesiaal, jy is 'n goddelike mens. Jy is in die beeld van God geskape. Jy dra sy beeld. Jy is gevul met sy gees, met al die seëninge wat in die hemel is. Gevul met sy gees. Nou is ek 'n seun van God. Sy gees kom bo jou met krag. Nou tree ek op as 'n seun van God, namens die Vader. Dit wat hulle hier sien, is die Vader. Al die seëninge in die gees wat in die hemel is, dra ek by my. Soos in die hemel, so op die aarde, manifesteer hierso, want ek dra dit by my. Is die woord van God al verkeerd? Lees ek 'n Bybel wat julle nie lees nie, dit is die woord. En ons gaan uit, ons is 'n lig, en mense word gesond. Soos hy Jesus gestuur, so stuur Jesus vir ons. Kom, ons gaan gou vinnig deur 'n paar skrifte. Johannes 14 vers 21. Hy sê, wie my opdragte het en het uitvoer, dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my Vader lief het. En ek sal hom ook lief het en my aan hom openbaar. Dit is sy gees.
Vers 23, Jesus antwoord hom, as iemand my lief het, sal hy my woorde te harte neem, jy sal het glo, jy sal het weet, en my vader sal hom lief hê, en ons sal na hom toe kom, en by hom woon. Johannes 15, hy sê, wanneer die voorspraak kom, wat ek vir julle van die vader sal stuur, die gees van die waarheid, wat van die vader kom, sal hy oor my getuig. Johannes 16, vers 12, ek het nog baie dinge om vir julle te sê, maar julle sal dit nie nou kan begryp nie. Wanneer hy kom, die gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Wat hy sal sê, sal nie van homself kom nie. Hy sal net sê wat hy hoor en hy sal die dinge wat gaan kom aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, want wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Alles wat aan die Vader behoort, behoort ook aan my. Daarom dat ek gesê het, wat hy van my ontvang, sal hy aan julle verkondig. Hy sal oor Jesus getuig, hy sal hom verheerlik binne in ons, sodat ons die seuns van God kan optree en act soos 'n seun van God, sodat die wêreld kan sien hoe Jesus lyk. Dit is nie net genoeg om te glo nie. Jy gaan hemel toe gaan, ja. Maar Jesus sê, die voorspraak, hierdie wat in julle uitgestort is, het 'n ander funksie. Dit is om te getuig oor Jesus. Dit is om hom te verheerlik binne in ons. Hy sê, soos ek gestuur is, so stuur ek julle nou. Gaan wys vir die wêreld. Nog groter dinge gaan julle doen. Hoekom sê hy nog groter dinge? Hy sê, ek is die weg en die waarheid. Hy is die weg. Jesus sê, hy is die weg na groter dinge. Ons kom by die geskenk wat Jesus Christus is en ons los het net so. Ons het die geskenk gekry, maar ek gaan nie daai geskenk oopmaak nie. Die geskenk is vir my genoeg. Jesus sê, ek is die weg. Daar's nog 'n destination wat wag. Daar's meer wat wag. Hy is die weg na die Vader, na alles wat in die hemel beskikbaar is. Hoekom stop ons nou hierso? Hy sê, kom, gaan deur my, gaan in. Gaan deur die deur. Moenie net voor die deur staan en praise and worship hier voor die deur. Oeh, mooi deur en alles. Hy sê, gaan deur my, gaan in. En kom worship hier binne. Hier is meer goed. Die Gees sal van my getuig. Hy sal my verheerlik in julle. Die geskenk is uitgegiet vir ons. Maar ons hou die geskenk van het toe, want die geskenk lyk nie so mooi, ek wil nie die papier beskadig nie. Maak die geskenk oop en gaan in en kyk wat daar is, wat hy vir jou het. Al die seëninge in die gees wat in die hemel is, het hy in ons gegee. Was baie meer. Dus kom maar so, krampiness is in die mense en die tightness is, want hulle het nie meer nie. Hulle dra nou die geskenk hierdie rond saam met hulle. Hoe kyk my mooi geskenk. Kyk hier so, Jesus. Nee, hy sê, maar oop, gaan in. Wees dan dit. Wees die geskenk dan vir ander mense. Moet nie net rond dra nie. Come on, be the church. Be the body of Christ. Johannes 17. Julle kan maar net weer Johannes 17 gaan lees ook. As jy iets wil hê oor antwoorde, gaan lees Johannes 17. Die hele Johannes 17 is Jesus se gebed. Vers 18. Sê Jesus wie hy bid tot die Vader. Ek meen net daai idee alleen. Ons het dieselfde ervaring nou, gevul met sy gees, ons is nou seuns van God, as ons maar net optree, act met krag, belaai soos seuns van God, het ons dieselfde ervaring, maar hierso is God in die vlees, die seun van God, en hy bid tot God.
ek weet nie, daar's 'n mystery agter dit wat net altyd vir my so captivating is. Ja. Hoe lekker. Was dit nie gewees het nie? Soos Jesus, want hy was heeltemal oortuig, hy was God. En nou tree hy in gebed in met die Vader. Wat 'n lieflike area was daai nie. Die Vader het nie teruggehou nie met Jesus nie. Jesus het opgetree met autoriteit. So 'n duivel of 'n demoon inkom, dit was nie eens 'n gestryderheid nie. Mense het gesond geword links en regs. Maar nou kom hy hierso in vers 18, hy sê, soos u my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur. Weer selfde as in Johannes 20. En ter wille van hulle wy ek my aan u toe. So. Sodat hulle ook deur die waarheid, as Jesus, aan u toegewy kan wees. Ek bid egter nie net vir hulle nie, maar ook vir die wat deur hulle woorde tot geloof sal kom. Dis julle, dis ons. Jesus bid hierso. As jy hierdie stuk lees, moet jy weet, dit is jy. Hy bid vir jou. Ons het tot geloof gekom deur hierdie woorde wat ons lees en deur hierdie openbaring van sy woord, is dit ons. Hy sê, ek bid dat hulle almal een mag wees. Moet nie wacht vir die volgende om te sê, ja, Here, doen dit maar met my en dan sal ek het doen. Nee, ons moet 'n unity hê. Almal moet honger wees vir die dinge van die Here. Vir die gees. Dat hulle almal een mag wees. Net soos u Vader in my en ek in u, dat hulle ook in ons mag wees. Hoor net daar. Sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Die heerlikheid wat u my gegee het, daai glory wat die God vir Jesus gegee het, wat u my gegee het, het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Dis massive goed die. Dis God se view oor ons. Die heerlikheid wat Jesus gedra het op hierdie aarde, dit wat God hom gegee het, het hy aan ons gegee nou. Dit behoort jou opgewonde te maak. Dit behoort jou te laat wil bid. Soos weet jy wat die Here hoor my. Ek is hier nobody nie. Ek in hulle, u in my, sodat ons volkome een kan wees, so die wêreld weet u het my gestuur. Vader, ek wil hoor hierso. Vader, ek wil graag hê dat daar waar ek is, hulle wat u my gegee het, ook by my moet wees. Sodat hulle my heerlikheid kan sien. Die heerlikheid wat u my gegee het, omdat u my al voor die skepping van die wêreld liefgehad het. Dis dieselfde met ons. Hy sê, ek bid nie net vir hulle hier nie, maar hy bid vir ons ook, dat daar waar ek mag wees, hulle ook kan wees. En voor, ek het nou nog gelees in Johannes 14, sê hy, nee, ek en die Vader sal na hulle toe kom, en ons sal ons openbaar aan hulle, ons sal kom woning maak by hom, hier bid hy weer, dat ons daar moet wees, dat ons het kan sien, dat ons die heerlikheid kan aanskou. Jy sien Petrus, wat die raad nie geweet het, toe Petrus sy spraak en alles verander het, hulle het gedog, maar wat hulle nie geweet het, is Petrus was daar waar Jesus was, en Jesus was hier waar Petrus was. Verstaan? Hulle wou het nie begryp, hulle het teen het geskop. Maar hoe verander iemand so? Hoe kom disqualify ons onsself so? Niemand hier het nog vir Jesus gedenaai nie. Is hier enige iemand wat Jesus denaai? Nee. Hier is hy. En Petrus het dit gedoen 3 keer op 1 aand voor 'n jong meisie.
En ten spyte daarvan het hy die sterkste pilaar geraak in die kerk. Het God hom gebruik. Ons het nog nie dit gedoen nie. Ons het nog nie vir Jesus gedenaai nie. Come on. Daar's meer. Daar's meer. Dan as jy glo, daar's meer. Vir jou. Nou, hierso, in die tyd van jou lewe, daar's meer. Die Here wil groter goed deur jou doen. Moenie in die pad staan nie. Ons moenie in die pad staan nie. Ons moenie sê, ja, maar dis nie vir my nie. Laat hulle dit maar in die kerk doen. Ek sal gaan kyk op 'n Sondag. Kom ons maak klaar. Wil jy 'n liedjie sing? Ek dink ons moet 'n liedjie sing. Ons sing 'n liedjie. Let it rain. Het reën so lekker. En as die mense is vandag wat die Gees wil innooi. Die Gees is in jou, die Gees oor jou kom. Ek weet nie, het voel nie vir my asof die mense die Gees wil hê. Wil julle die Gees, wil julle hê die Gees moet oor julle kom? Ons kan nie meer die counter, ons kan nie, ons moet dit wil hê, ouens. Ek wil nie in die pad staan, ek wil nie nog preek, ek wil nie nog... Jy moet dit wil hê. In Handelinge 8, dis ook van Petrus, toe hulle, Petrus kom by, ook waar by een gemeente aan, en hulle was klaar gedoop in die naam van die Here Jesus en alles, en toe het hy hulle hande opgelê, en hy het vir hulle gebid, dat hulle die Gees mag ontvang, die Gees oor hulle kan kom. Oorals lees ons in Handelinge van a fresh outpouring. Hulle was weer vervul. Die plek waar hulle gesit het, het geskud toe hulle gebid het. En hulle was weer vervul met die Gees. Daar was weer 'n top-up van die Gees gewees. Die Gees kom oor hulle en hulle het met meer boldness die woord van God gaan verkondig. Die einste ding waarvoor hulle gearresteer was, het hulle weer gaan doen. Met meer boldness. Hoekom? Want die Gees van God het oor hulle gekom. Ek weet nie wat jy situasie is of wat aangaan in jou lewe nie, maar power comes over you when the Holy Spirit comes over you. Boldness comes over you. Obstacles val weg. Siekte moet wegval. Daar waar die krag van die Here oor 'n persoon kom. Maar wil jy net genesing hê en dan die werking van die Gees maar eerder maar los. Want die wêreld moet weet dat God die Vader vir Jesus gestuur het. Dit is die teken. Jy sal my getuie wees. Jy sal genesing ontvang. Jy sal getuig daarvan. Daar gaan meer dinge wees. Groter goed gaan julle doen. Groter goed gaan julle doen. Want julle het die geskenk gekry, sê Jesus. Maak het oop. Gaan deur die deur. Sit vir my Psalm 24 op gou vinnig. Dan kan ons sing. Psalm 24 vers 7. I say, lift up your heads, O you gates, be lifted up your ancient door, that the King of glory may come in. Thy ancient deur, dit is jy, maak oop. Lift up your head. Hoe ervaar jy die Heilige Gees? It's when you behold him. Wanneer jy nie net afkyk nie, maar wanneer jy opkyk na hom toe. David sê, lift up your head, behold him. Open those ancient gates. Let the King of glory come in. Gaan aan, vers 8. Hy sê, who is this King of glory? The Lord strong and mighty. The Lord mighty in battle. Vers 9. Lift up your heads, O you gates. Lift them up, your ancient doors. The King, let the King of glory may come in. Come on, kerk.
Lig op julle koppe. Behold the Son of God. Oog gefestig op hom. Die begin en die einde van ons geloof. Maak oop daai deure. Daai ancient doors that has been locked and closed. Maak oop, maak oop, maak oop. Let the King of Glory come in. Ons lewe in dit. Dit was Dawid se grootste begeerte om dit te sien in ons lewe actually daar met toe deure. Open, open. Kom ons sing hy liedjie.